Welkom terug met die oordenkingtyd. Dis vrijdag en is so lekker om saam met julle te kuier. Spreuke en Spreuke 15 is die hoofstuk wat ons bietjie hanteer hierdie week. Vandag lees ons saam Spreuke 15 vers 14. Dit sê 'n verstandige mens soek ernstig na kennis. 'N Dwaase mens teer op dwaasheid. Interessant hoe dit werk dat hoe meer kennis jy opdoen, hoe meer verstandig raak jy, maar is juist die verstandige mens wat meer kennis soek en 'n dwaas dink dis dwaas om kennis op te doen, maar hulle bly dwaas. En dis wat hierdie vers vir my en jou sê is soek naar stichtelijk na kennis. Probeer al hoe meer kennis opdoen, want dan gaan jy meer wijsheid heen, jy gaan beter besluiten neem. En as jy wil dwaas wees, moet nie verder kennis opdoen. Party mense dink, ek het als. Ek het al die antwoorde, ek weet wat om te doen, en baie vinnig kom die mense om hulle achter hoe dwaas het is. Spreuke help ons, en hy sê, maak nie saak wat jou posisie is by jou werk nie, maak nie saak of jy die man of die vrou van die huis is, of miskien een tiener nie, jy kan nooit genoeg kennis heen nie, maar ons moet die regte kennis opdoen. En die Bybel is die perfekte platform om oor werk en besigheid, oor alledaagse lewe te lees. En ons dink, wat sal die Bybel, so'n ou boek, toch weet van vandagse ekonomie? Gaan lees hom. Lees jou Bybel, lees Spreuke, en jy sal kennis opdoen wat jou verstom sal laat. So dankie dat jy vandag hier inskakel, want God kom sê vir jou, jy het kennis gesoek. Die feit dat jy hierop ingeskakel het, wys, jy is verstandig, jy soek kennis, jy soek 'n manier, en baie keer is dit mense, God stuur mense oor jou pad, wat hierdie kennis het, en gaan vra hulle, vir nog kennis, moet nie skaam wees daarvoor nie, verstandige mense, soek meer kennis, elke dag, kom ons bid hieroor. Here, mag ons elke dag, meer van U wil leer, meer kennis wil opdoen oor U, en U is te groot om ooit, te bepaal, dis hoe groot U is, en dis waar U begin en einde is, Here, en dankie daarvoor, dankie dat U te groot is, dat ons, in 'n boksie kan plaas, maar mag ons nooit ophou om kennis te soek nie. Kennis oor U, kennis oor hoe ons medemens moet hanteer, kennis oor hoe ons lewens moet leef. Here, mag ons U en U woord, die bron hou, die suiwer bron, en dankie vir mense wat in ons lewens stuur. Baie keer net 'n woord van wysheid oor 'n saaketransaksie, oor hoe om 'n man of 'n vrou te hanteer, hoe om kinders met dissipline te hanteer. Dankie vir wysheid wat U ook op so 'n manier stuur. Maar mag ons sensitief wees daarvoor en dit gaan soek. En ons prys en dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en gaan soek nog kennis. Bly verstandig en leer elke dag ietsie nuuts. Tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.